Goeiedag, welkom hier by Inspireer. Lekker om saam met jou te journey hierdie week terwyl ons oor die tema familie gesels. Nou hierdie maand is ons besig om by Corpus en by Familia Day te gesels oor familie. Wat is familie? Hoe lyk familie? En dis meer as dalk net die familie wat ek aan dink, my ma, my pa, my oupa en ouma en kinders. Maar dit is ons groter, ons geestelike familie ook wat ons na spesifiek hierdie week kyk. Nou Christus kom vertel vir my en vir jou wie ons regte familie is. En Jesus, wanneer hy saam met sy ma en sy pa reis, dan op 'n stadium gaan hy in 'n sinagoge in en hy's daar en dan begin hulle hom soek en hulle is nie seker waar hy is nie. En dan soek hulle hom eventueel, kom hulle by die sinagoge uit en dan is daar 'n man wat ingaan en dan lees ek saam met jou daar Matteus 12 vanaf vers 46. Hy sê, Jesus was nog aan die praat toe sy ma en broers daar opdaag. Hulle wou iets vir hom sê. Iemand het hulle opgemerk. Jou ma en broers is hier buite. Hulle wil met jou praat. Jesus se antwoord was, kan julle vir my sê wie my regte familie is? Wie is regtig my ma en wie is regtig my broers? Hy wys toe na die mense wat hom met oorgawe volg. Sulke mense is my regte familie. Hulle is vir my my ma, my broers en susters. Almal wat lewe soos my hemelse Vader van hulle verwag, is 'n lid van my familie. Hulle is regtig my broers, my susters, my ma. Hoe wonderlik is dit hierdie, dat Christus sê, ek en jy het hierdie massiewe familie aan wie ons eintlik deel is. En dit vat my sommer net terug in Turkye loop ons en ons is op pad eintlik lughawe toe en die laaste plek wat ons sien, loop ons, kom ons op 'n ou kerk af. En 'n kerk wat ons glad nie beplan het om te sien nie. Ek is honger soos gewoonlik, ek soek kos, ek kry kos. Nou loop ek is in my happy space, ek loop en eet daar in die strate van Turkye, van Istanbul, en ons kry hierdie kerk en mooi ou kerk en ons gaan in en toe ons ingaan, toe ontmoet hierdie mense ons op 'n ander manier as wat hulle ons in die moskeeë ontmoet het, op 'n ander manier as wat hulle ons in van hierdie kathedrale goed ontmoet hierdie mense ons met 'n hartlike glimlag en 'n vriendelike handdruk en sê welkom, van waar is julle? En ons het hierdie vinnige uitruil van waar is ons en wie is hulle? En die vroutjie vra, sy sê, is julle wedergebore Christene? Is julle wedergebore kinders van God? En hoe wonderlik het ons haar kon antwoord, ja, ons is. En sy sê die volgende woorde, sy sê, wonderlik, nou het ons nog familielede ontmoet. En dit, ek kry hoendervleis, dit bind my so in om te dink dat ek en jy is deel van iets soveel groter as wat ons soms dink. Ons familie is so groot, dit is so vast, soos die Engels sal sê, dat ons leef soms verby dit. Maar ek en jy, soos wat Jesus sê, is deel van sy familie wanneer ek en jy hom volg. Wanneer ek en jy sy vriende is, wanneer ons sy volgelinge is, sy disippels is, dan is ek en jy ingeskakel in hierdie familie. Daai vrou sê, niemand kan leë hande weggaan nie, sy offer ons vrugte. Ons eet 'n stuk lemoen en ek weet nie wat nog als nie, en ons groet hulle en ons is daar weg nadat hulle ons geseën het. Maar hoe wonderlik om te weet dat ek en jy familie het wat 'n ander taal praat as selfs ek en jy, maar dat dit die een en dieselfde Christus is, een en dieselfde Heilige Gees is, wat my en jou inbind, saambind in hierdie hegte familie. Wie is regtig my familie? Dis die mense wat Christus saam met my, met hulle lewe dien. Mense wat saam met my Christus volg, dit is my familie. Spreuke, Salomo wat sê, 'n vriend kan so naby wees of nader wees as 'n broer, en is dit nie die waarheid nie? My en jou familie in Christus, hierdie massiewe extended, close-knit familie van my en jou, vergewe die Engels, maar dis hoe ek dit beleef, is reg oor die wêreld. En ek wil vir jou sê, dalk het jy dit nie besef nie, maar jy is deel van iets massief. Jy is deel van 'n massiewe, liewe, liefdevolle familie wat jou wil innooi met oop arms. En ek het gister vir jou gesê, as jy voel jy is nie deel van hierdie familie nie, dalk voel jy staan 'n bietjie hier op die sylyne, wil ek jou vra, maak met ons kontak. Geef ons 'n selnommer daar, stuur vir ons 'n messenger. Ons maak met liefde met jou kontak en ons sal saam met jou bid en jou graag bedien. Ons is nie 'n gesiglose gemeente nie. En ek wil vir jou sê, weer eens, welkom by hierdie familie van Christus. Jy moet 'n fantastiese dag hê. Loop rond met die wete dat ek en jy is deel van sy familie, deel van iets uniek, deel van sy koninkryk. Here seën jou, hê 'n lekker dag. Totsiens.